Een vreemde voorwerp wordt op een boerse plaas gevind en die soektog naar die waarheid begin. Maar die beste deel is, hierdie plaas is in die Karoo. Die Suid-Afrikaanse wetenskapfiksiefilm Wesens het gehore en resensente ewegaande. Dit is al Suid-Afrika's raarste film genoem, se bioskoop kon nie anders nie, ons moes meer uitvind. Hier is my gesprek met Pietie Beyers, wat een van die fliekse hoofrolle vertolk. Hy sal nie sommer stories opmaak nie, ek kan maar glo wat hy vir jou sê. Hulle boer al lieve generaties, hy hou dalk van sy dopje elke nou en dan, maar hy sal nie iets soos dit opmaak. Wat die bekend staan is die ou wat goed in die lucht sien rondvlieg. Gesels, welkom by Bioskoop. Ek het vir jou nou genoem, dit is die heel eerste keer dat ek nou ook hierdie hele Zoom video ding doen met die onderhoude en is baie lekker. Ek is blij, jy is my eerste video gas. Ja, dit is so lekker, familiar face. Ons het saam geswat, nie in die selle jaar nie, maar as 'n klein wêreld. Jy weet, ons allemaal ken ons eigenlijk maar mekaar. So, dit is so lekker om jou te sien, looking good, sounding good. Eerstens, Wesens word gesien as Afrikaanse eerste wetenskapsfiksie of sci-fi, soos het ons beter ken, film. En ek wil vir jou eerstens vraag, is jy een aanhanger van hierdie genre, van die sci-fi genre? Maar dis nie specifieke genre wat ek voel praat met my nie. Partykeer in fact, het sci-fi vir my nogals amper disturb, om nou die Engelse woord te gebruik, want het is so weird, jy weet, het is so alien, jy weet, dat menself dit vreemd is. Maar wat lekker is van Wesens, is die ou wat het geskryf en geregisseer het, hy is so mens, wil ek amper sê, en jy kan het voel in sy fliek, die fliek is nie, dis nie a sci-fi, soos met, jy weet, ruimtetuie en vreemd, dis baie meer sci-fi in, op een manier dat het laat jou dink, dit laat jou oor die wereld en die jou al dink. So, dit is amper, sonder om nou potentieus te klink, dit is amper filosofies, jy weet, en menslik. So, dit is sci-fi, daar is sci-fi elemente. Mense soos Steven Spielberg, George Lucas, hulle doen al hierdie genre vir etlike jare. Hoekom dink jy het vir ons so lang gevat in Suid-Afrika om hierdie sprong te neem en te sê, hoorie, ons gaan nou ook wetenskapfiksie doen? Ek dink, een van die redes is dalk, daar is nogal budget betrokke by. Ek denk nie goed, dit is die, een kultuur in een land, wat, jy weet, ons, ek denk ons is nogals, oor die algemeen, is daar nogal sterk tradities en kultuur, en die science fiction is bykie vreemd, jy weet, so, ek denk vir iemand wat dalk nie, hou daarvan om te dink aan of daar aliens is, net maak hulle ongemakkelijk of onrustig voel. Is dit nie altyd lekker nie, soms eerder een romantiese komedie kyk, jy weet. Jy het vroeger genoem die omgeving waarin jy geskiet het, en as ek reg verstaan is die Ouberg pas in die Karoo, nogals een interessante plek om een film te skiet. Hoe was jou ervaring om in die Karoo te skiet? Hoe was dit? Ek dink omgeving speel een rol in die atmosfeer, op stijl en in een fliek. Jy weet, daar is een sekere atmosfeer wat die omgeving dra. Dit is verskillend om as jy met die camera, wel, never mind die camera, as jy in die stad stap, as jy in Kaapstad rondstap, of jy stap in Johannesburg rond, daar is stemme, daar is geluide, daar is karre wat jaag, daar is dinge wat gebeur, daar is movement. Die atmosfeer wat jy, never mind movies, die atmosfeer wat jy as mens voel, daar is een energie, een sekere type energie. Het is dalk een bykie woelig, bedrijwig aan die gang, betekent voel het dalk bykie selfs gevaarlik, of jy weet, op die punt van jou stoel, jy moet al wakker wees, versus as jy gaan stap in die Karoo, en jy gaan stap op een stofpad, een grondpad, en as niks om jou nie, letterlik niks, en is net stofpaaie van myle, en jy hoor amper die stilte, jy weet, is so dik stilte, dit klink so dik. Dis die natuur wat praat, maar dis al wat praat. Jy praat van Derek Miller, jy praat baie hoog van hom, en ek het al baie gehoor by ander mense ook in die industrie, dat hy is rarig, soos jy sê, visionair, en sy vrou Karen as vervaardiger. So kon jy bykie raakpunte in hulle sien, aangesien jy ook al jou eie project Skemerson op die been gebring het, die julle selfbefondsing, nommer 1, selfskryf, vervaardig, nou kom jy as akteur op stel,
wat soort raakpunte kon jy sien, kon jy identificeer met hulle uit daai ander perspektief? So, en omdat Derek hulle het self befonds het, en skemersom wat ek geskryf het, dit is so persoonlik. Dit is so persoonlik. Dat jy voel, op die een kant, jy wil jou beste lever, want jy weet wat jy binnen jou het as mens, en mens voel baie keer, nou nie te, jy weet, te, sof, nou, te diep te raak nie, maar mens voel half partij keer, jy het soos, allemaal het voel, hulle het soos waarde binnen hulle, wat hulle kan wil bied, maar hulle weet nie altyd, het word nie al gesien nie, of jy, dat is nie altyd geleentede nie, en jy weet nog nie altyd met die shape nie, en dan, doen jy hierdie ding, waar jy voel soos, oh, hier is nou my tekst wat ek geskryf het, oh, wat gaan die mense dink, wat is dit, gaan mense ervan, so jy sit so baie in, en dan op een stadium, dan kom jy achter, jy het nou die movies naar al buiten, of die interviews naar al buiten, nou word het ander mense sin, jy weet, nou gaan iemand comment, ah, het die movie gehaat, ah, het die movie gelaaf, ah, dit was naat, of ah, dit was so, of, het vat vulnerability, want jy sit jouself al buiten, en dit is, dat jy moet braaf wees om dit te kan doen, so, dit is so, ek haal my hoed af vir enig iemand wat, eintlik haal ek deesdae my hoed af vir enig iemand wat enig iets probeer, want het vat guts. Ja, verseker. So Wesens is nou op die DSTV box office, en ons wil jy allemaal moet het kyk, want ek dink dit is baie belangrik dat, jy weet, Afrikaanse films moet ondersteun word, sodat daar nog gemaak kan word in die toekomst. Vooral vir iemand soos Derek Miller, wat het self befonds het. Eerst begin het met die koers, dan die hoofdpijn, die duiseligheid, dan die braken. Vir jylle eie veiligheid moet jylle net die gebied ontruim. Ondersteun Suid-Afrikaans en Afrikaans en gaan kyk Wesens op DSTV se box office. Onthou om ons op een van Bioscoop se sosiale platforms te laat weet wat jy van hierdie film dink. Tot die volgende keer, lekker fliek!